Right, Johnny Bok, 975 RX, 2018 model. So, ek gaan sommer weer hier van die agterkant af begin hier so by die tracks. So kyk na die tracks, die agtertracks moet vervang word. Hulle is nagnelle. Daar kan ons sien is hy al klaar. Maar die rollers lyk nog heel goed in die buitenkant. So die kan ek vir julle sê. Ons kan sien ons het lekker dik rubber nog op die rollers. So kom ons loer gewoon net na die binnenkantstes. Die binnenkantse rollers lyk ook nog vir my baie mooi. En terwyl ek nou hier onder ingekruip het, kyk ons sommer na die ander kantstes ook. En ek kan vir julle daar ook sê dat hulle is ook nog mooi. En het hulle nog hulle rubber reg rondom. So voordat ek my kop kap, dat ek net gewoon versigtig hier uitkruip. Right, so by ons steerings cylinders, daar kan ek so misschien, daar is grease op die steering cylinders en daar, en dit is mooi skoon, so dit is altyd 'n goeie teken, wys vir julle word skoon gemaak en dit word gegrease. En dan hierso, daar lyk amper ek sien soos 'n nuwe jouk wat hier opgesit is, hy lyk nog baie oud nie. Dan verder kan ek vir julle sê, hier is enige probleme nie, alles is mooi dig, alles is mooi heel. Hier in die binnenkant waar ons knak, daar kan ons sien die bokantse bus waar hy skenier of artikuleer, is ons die fancy naam vir die fancy mense. Wat die kyk jy het aan betref, anders is mooi heel glas, die ruite en die ligte is mooi reg. Dan kan jy vir julle sê dat daar probleem is nie. Ons voorste tracks, hierdie is so, hoe miskien vir hulle 40%. Hulle gaan ek so 40% gee. En dan die rollers is ook nog baie mooi. Hierdie rollertjies in die onderkant. Hulle is nog heel goed. En so ook dan die ander kant is. Hier in die onderkant inkruip. Kan ons sommer sien. Hoe lyk dit hier onder by die engine op. Daar so is soos 'n bietjie water. Maar ek gaan nou vir julle wys waarvanaf ek dink hy kom. Die rollers is ook mooi. Ok, dan ons bonnet. Ons bonnet kan ons sien is mooi heel. Is maar net die voorkant daar waar jy oopmaak, dat jy misschien dalk 'n bietjie liefde kan gee. So as ons kyk hierso by die trekker, sal ons sien hierso is 'n nattigheid. Hierdie is definitief water. So ek vermoed agter op ons turbo het is hierdie twee waterpype. Ek neem aan dit is die waterkoeling van die turbo. En ek dink hulle het klampies hier in die agterkant vermoed dit is een van hulle wat 'n bietjie lek wat dan aan die water hier laat afloop en kan jy mos sien daar loop hier in die sand af. Voorkant by die radiator. Radiators is vir my nog mooi heel. Hierso is niks fout wat ek hier kan sien nie. Wat ek wel hier sien is 'n vetterigheid, byvoorbeeld soos daar en as jy hier in die onderkant kyk. Maar ek is nie seker of dit maar net stof is en dit water is waarmee hulle hom skoon gespuit het nie. As ek ryk na hom, ek ryk 'n bietjie olie hierso in die grond in, maar dit is nie, hier's nie 'n lek nie. Want jy kan sien hier onder op die grond, hierso is nie olie wat drup nie. En die mens moet ook aan gedagte is ek moes nou nie meer 'n nuwe trekker nie. So hierdie kant, hier by die filters, ek sien dit is maar op al die RX'e. Daar is soos altyd so'n vettere geitjie. Ons fanbelt is mooi. Ons krenk seal is mooi dig. Daar is niks fout daar by hom nie. En verder is alles hier so op hulle plek. En is alles prachtig. Hierdie kantse trek sal ek ook sê is die selfde. Hulle is maar selfde. Die voorstes en die achterstes. Gaan ook so 40% gee. En dan die agterste ene sal ek vervang, want hy is ook maar al 'n bietjie stikkend hier agter. So hierso is ons hidroliese punte. Ons kan sien dat hier hidroliese punte is almal mooi. Daar is niks fout daar nie. En dan die ene het 'n quick hitch op. En ja, hier regtig nie eintlik veel meer om te rapporteer nie. So kom ons klim 'n bietjie nie, kan jy ag voor ons nie, kan jy klim? Net vir julle 'n bietjie wys hoe lyk hier. Niks olie lekke hier agter na die agter
Durwe toe nie. Oeps, daar gaat die camera nou helemaal. Verskoon dit. En hier kan ek ook vir julle sê, is enig iets fout nie. Alles uit van baie mooi hier. So, right, kom ons klim in. Deur maak lekker oop. Is altyd 'n goeie ding. En dan kyk ons na ons sitplek. Ons kan sien die enetjie het nog so bokant se plastiek op, niks stikkend nie. Hy het ook 'n oorspronklike John Deere oortreksel op, so as jy hierdie afval sal sien dat die sitplek is nog baie mooi. Niks is fout met hom nie. Hier stuurwiel is mooi. Radio is in. So, kom ons skakel hom aan. Want terwyl hy dink, kan ek vir julle wys hoe lyk hy hier. Al hierdie knoppietjies hier is nog eintlik baie mooi. Jy kan nou sien tot hierdie nommer 1 wat gewoonlik die een is wat die meeste werk. Hy is nog pragtig. En ons ure op die masjien. Waar moet ons nou wees? Daar sal. 2153. So, kom ons maak hom gou vir julle brand. Ek julle hoor hoe hy klink. Ry. Pragtig. En was die deur toe maak. En die deur maak nog pragtig toe.